What are you gawking at? Hi, ek's Bram. Ah, the juvenile delinquent. Oh, he's bigger than I expected. Al die girls sê so. So wie's die dametjie? Wat ek julle voorstel, Delia, is juffrou Kokemoer. En ek's Jannie. You didn't tell me the world and his brother were living here. Praat jy nie Afrikaans nie? Ek's a bit geroes. Anglisisme. Methodist, actually, maar Gabriel says near train smashed. O, oh, so waarheen is u op pad? At this point, reguit na bed. Show me the way, lover. Ek weet nie wat julle mense julle priester of predikant of wat hy ook al is noem nie, maar hier heet hy dominee. The grammar lesson's going to have to wait. Let's hit the sack, Jack. Jy sê snaaks. Dominee? Wat gaan hier aan? Juffrou Kokemoer, Janeman, Abraham, ontmoet Delia van die kerk. Ah, hy sê dieselfde van as Dominee. Only since last Thursday. Jy meen? Ja, suster. Ek en Delia is verlede week getroud. That went down well. Getroud. Yes, dis 'n goeie een, Dominee. En juffrou Kokemoer val haar voor. Soos 'n nat beesbol op 'n teerpad. Dis nie 'n grap nie. Delia is my vrou. Nee, hel. Ekskuus Dominee, maar ek kan nou net aan vloekwoorde dink. Wat sê jy, Abraham? Jy's 'n alien in my pa se lyf. Dominee. Dominee, ek het nou net die verskriklikste nagmerrie gehad. Ek het gedroom Dominee het met 'n goddelose Engelse Delila getrou. That would be me. Jessie, ek dink is net mammie wat so on cue kan omkap. Janeman, miskien moet jy huis toe gaan. Jou ma wonder seker al waar jy is. Ja, dis hoeka tyd vir haar melkkos. Nice om jou te ontmoet, mevrou. Good for you, Dominee. Mammie gaan haar ore nie glo nie. Now can we go to bed? Ja, natuurlik, my vrou. Abraham gaan pak af die kar. Ja, pa. Eerste keer in sy lewe wat hy nie tee praat nie. Well, I guess he's wary of the alien in you. Welkom tuis, my vrou. So, tell me about this alien of yours. As jy daarop aandring. Het Dominee al gekom? Môre, my vrou. Môre. Is it always this quiet? Oh, forget I asked. Jy's 'n gewoond raak daaraan. Lekker geslaap. Bigger bed would help. Ek het nie geweet ek kom terug met 'n vrou aan my sy nie. You're not the only one. Your son thinks you're from outer space, and every time I open my mouth, Miss Cook passes out. Haar van is Kokemoer en sy ly aan lae bloedsuiker. You keep telling yourself that. Maybe we made a mistake. We hardly know each other, but for all I know, you're a closet psychotic with a foot fetish. Ek het een obsessie. Met 'n baie aanvallige Engelse dametjie. You can't even speak Afrikaans properly. Jy kort net oefening. Oh, My oorlede vrou Letty. sy lyk anders from what I expected. Wat het jy verwag? I don't know. Jy's 'n dominee. You can pull strings. We will declare the marriage null and void. We'll say jy is deur aliens abduct. Come on, just think of how happy that'll make Miss Kakamas. Ag, sy is net effe uit die veld geslaan. Julle sal mekaar nog vind. Jy ken die vroumense. Ek moet by die kerkkantoor kom. Jy los my nie alleen. Abraham is hier en Patience. Another housemate. Patience geduld. My huishoudster. Sy lyk bietjie kwaaier as wat sy is, maar sy het 'n goeie hart. Maar het mag bietjie tyd vat vir julle om aan mekaar gewoon te raak. She's gonna hate me. Oh, the whole town is... They're gonna hate me. Hulle gaan mal wees oor jou. Net soos ek. Jy sal sien. Okay. Moenie dink sy gaan haar gewig hier kom rondgooi nie. At last gaan daar iets aan op die dorp. Juffrou Koekemoer is in 'n toes. Praat glo die hele tyd van hierdie aaklige droom wat sy gehad het en vra kort kort, het hy al gekom? Ek sort daai Engelse merrie uit one time. Mami het ook een keer so gehallusineer. Sy het 'n buisie gom vir neusspray aangesien. Imagine die ou Ballie moes trou. Predikante slaap hier rond hier. Lees jy nie koerant nie? Gebeur miskien in die stad ja, maar nie hier op Sonderend nie. Miskien moet jy bietjie vir Freddie Motorbike vra hoekom Dominee se engine geseize het. Los dit man, who cares? Ek Die pistons het glo opgepak want daar was iets vreemds in die karburetor. 'n Voëlsokkie. Ek was jou mond met bleach uit. Ek repeat maar net wat ek gehoor het. Jy gaan nog in die tronk opland oor jou losbek. Terse de Blanche soek hoe kan jou bloed? Moenie daai dik madam se naam voor my noem nie. Dominee lê nooit so laat in nie. No prizes for guessing wat daar aangaan nie. Weet julle daar's niks fout met Dominee se pistons. Môre, môre mevrou. Lekker geslaap? Didn't sleep a wink all night. Morning. You must be Patience. Dag. What's for breakfast? Ek sal maak. Dis my kombuis die. Two eggs, sunny side up, bacon, grilled tomato. Black coffee on the side. That would be great. Thanks, Patience. Ja, jy het daar lekker uitgesort, né? Ooh. You look vaguely familiar. Rather like my long-lost husband. Ek is jammer ek is laat. Troukrisis. You tried to trade me in for a mail-order bride and no one's biting. Tertia ter Blanche wil haar troue afstel omdat Janneman gesê het sy lyk soos die Voortrekker Monument. She does. I just saw her engagement picture in the paper. Scary. Sy was nog altyd 'n fris meisie, maar sy het 'n goeie hart. Nes Patience. So julle het toe ontmoet. I think she's conniving with her sangoma as we speak. I hope you know die hele dorp thinks your car packed up oor ons weird sexual escapades. Ek moes daai Abraham meer slaag gegee het. Wag tot hulle hoor ek's 'n therapist. Een ding op 'n slag. Dominee, iemand om jou te sien. Ah, seker Tertia. Die Voortrekker Monument. This place is not big enough for the three of us. What's in there? Is by togas en Perfect, that's where I'll be. Dominee, Net 'n oomblik, Patience, moenie laf wees nie, hier. Tell Tertia she will be a monumental bride, maar sy beter vinnig loop, want jou vrou het 'n uncontrollable urge om haar hubby plat te spring. Julia, daar's nie nou tyd vir grappies. 2 minutes and counting. 159, 158, 157. Daar's niemand daar binne nie. Jy lieg vir my, Patience. Almal op die dorp lieg vir my. Middag, Dominee. Ek het net kom groet. Welkom terug. Wel, ons het eintlik vroeër al. Jy kan maar gaan, Patience. Ek en Dominee moet privaat praat. Ons kan 'n afspraak maak. En nee, ons kan nie langer uitstel nie. Ek loop al vir 7 jaar met die ding in my lyf en dit moet uit voor dit my heeltemal opvreet. Dominee, dis so erg. Ek begin gesigte sien. Drome droom, dieselfde skrikwekkende droom oor en oor. Juffrou Kokeman. Ja, elke keer dieselfde vrou, 'n Engelse vrou, en sy wil jou bed toe sleep. Wat beteken die droom, Dominee? Alles eintlik nie 'n droom Ek nie. het dit geweet, dis my onderbewuste, my sondige hart. Daai vrou is ek, Dominee. hoekom ek so Engels praat is nou nog net nie vir my duidelik nie. Juffrou Kokemoer. Is duidelik oorstuur. Ek is, Dominee, ek is oorstuur. Vandag is 'n groot dag vir my en vir jou. Dis so bestem. Ek en jy is Adam en Eva. Dawid en Jonathan. Jy is die skenkel in my sop, die koljander in my wors en ek is die knap vrou wat almal oortref. Neem my kamer toe, Gabriel. Neem my.